Goeiedag, dames en here. Op ons roete van 4x4 het ons vandag by hierdie hindernis aangekom. En by hierdie hindernis aangekom het ons gesien dat hierdie 'n vlak 4 hindernis is. Daarom sal ek uit die voertuig moet klim en die hindernis eers loop. Soos ons kan sien by hierdie hindernis, is hier regs agter my 'n sinkgat en hier links voor my is nog 'n sinkgat. Dit veroorsaak oorkruisasartikulasie wat veroorsaak dat die voertuig wielglip ervaar. Wat hierdie hindernis ook bitter uitdagend maak, is dat hy 'n linkerdraai na bo het waar jy baie mooi sal moet kyk hoe jy hierdie hindernis benader. Daarom stel ek voor vir hierdie hindernis eerste rad, lae bestek, agterste ewenaarslotte gesluit en hou net die voertuig se spoed bo luier. Ek gaan nou eers vir julle die verkeerde manier wys. Kerels, dis die verkeerde manier.